Goeienaand my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde maandag aand en baie dankie dat ek die voorreg het om vir julle te kan bid vanaand. Ek glo en vertrou julle het 'n goeie dag gehad en dat julle alles kon doen wat julle moes doen. En vir julle wat kon rus, glo ek julle is uitgerus en reg vir vanaand se werkskof wat voorlê. Kom ek bid vir ons om hierdie dag af te sluit. Vader, baie baie dankie vir die voorreg wat ek het om tot U te kan bid. Liewe Here, baie baie dankie dat U vir ons deur hierdie dag gedra het. Dankie Here vir alles wat ons kon doen. Dankie vir alles wat ons in staat was om te kan doen en nog steeds in staat is om te kan doen. Liewe Here, baie baie dankie dat U hand nooit, maar nooit te ver of te kort is om by ons uit te reik nie. Vader, ek wil ook dankie sê vir my boetie en sissa wat kon slaap deur hierdie dag om so vanaand se skof te kan aanpak. Ek bid vir hulle eerstens. Here, ek bid en ek sê dankie vir dit wat hulle opoffer, dit wat hulle eenkant toe stoot om te kan werk, om 'n diens te kan lewer en ook so vir hulle families te kan sorg en 'n toekoms vir hulle te kan bou. Al is dit in die aand. Liewe Here, ek bid vir u hand van seën oor elke een. Ek bid dat u guns op hulle sal rus. Liewe Here, guns vir nuwe werksgeleenthede in hulle afdeling. Liewe Here, vir bevordering. Ek bid om hulle hande sterk te maak, hulle gedagtes te vul, liewe Here, met wysheid en insig wanneer hulle werk. Asseblief, Here. Vader, ek bid ook vir elke boetie en sissa wat kan gaan slaap vanaand. Liewe Here, mag elke een goeie rus inkry. Ek bid dat U vir hulle sal seën met 'n soete nagrus. Ek bid dat hulle kalmte sal ervaar wanneer hulle slaap en mag hulle rustigheid ontvang in hulle harte. En ek bid dat hulle gemoed so gevul sal wees met vrede wanneer hulle aan die slaap raak, dat selfs hulle drome vol vrede sal wees in Jesus Christus naam. Vader, ek weet vir baie kerke en bedieninge is daar nog net 'n week van vakansie voordat al die aktiwiteite amptelik terugkeer. Maar ek weet ook daar is bedieninge en kerke waar daar aktiwiteite is wat nog aangebied word. En ek bid vir hulle. Ek sê vir u dankie. Dankie vir dat hulle deur vakansies nog steeds aktiwiteite aanbied. Selgroepe, Bybelgroepe, gebedsgroepe. Here, ek bid vir u seën op elke groep. Ek bid dat die Heilige Gees elke verrigtinge sal vat en sal oopbreek. Ek bid dat die teenwoordigheid elke vertrek sal vul. En vir Bybelskole wat nog aangebied word, kursusse, bid ek, Here, dat elke persoon wat betrokke is om die lesings aan te bied, gevul sal wees met wysheid en met insig om dit op so 'n vlak te bedien dat elke een dit sal verstaan en iets daaruit sal leer. Asseblief, Here. Vader, ek bid dat U asseblief elke boetie en sissa sal beskerm vanaand en vir elkeen sal veilig hou waar hulle self bevind. Asseblief, Vader, in die lieflike kosbare naam van Koning Jesus is dit my gebed vanaand. Amen en amen. My boetie en sissa, julle moet 'n wonderlike aand verder hê. Kyk asseblief mooi na julleself en natuurlik as dit die Here se wil is, bid ek weer môreoggend vir julle. Tot dan, mooi bly almal. Totsiens.